Hier in hoofstuk 1 is dit waar Juda wat oorgebly het, Israel is al lankal weggevoer, so Juda wat oorgebly het, hulle word nou weggevoer omdat hulle ongehoorsaam is en word na Babilonië geneem. Daar vind twee van hierdie vlae wegvoering plaas en hulle word in ballingskap geneem. Die tempel word geplunder, maar Babylon wou nie net die land hê nie. Babylon wou hulle identiteit hê. Jy moet met geestelike ore vanoggend luister. En terwyl ons hier deurgaan, daaroor bly bid en sê, Here, wys my wat U vir my wil sê. Daniël vertel ons dat die koning het die beste en die slimstes gekies. Hy het hulle na hom toe gevat om hulle te heropvoed en hulle te heropgelei en hulle het hulle herbenaam. Hoekom? Want reg deur die skrif anderste as vandag het jou naam 'n betekenis gedra. Het 'n diep betekenis gehad van wie jy is en waarvoor jy staan. So Daniël, kom ek wys jou gou, Daniël het beteken God is my regter. Hananja, God het guns betoon. Misael, wie is soos God, en Asarja, God is my hulp. Name waaroor die ouers gebid het, wat vir die kinders gegee is en hulle daarby bly staan. Eerste ding wat Babilonië doen, is om hierdie identiteit te probeer verander.